Dit is na middernacht en pa Tobias is wakker en sit op die kant van die bed. Ma Saartjie is ook wakker met die Bijbel in haar hand. Oei toch, Moekie, ik kan niet slaap nie. Is so gewaar oor Benjamin. Hy is heeltemal van die pad af. Wat een gemoks! Ach, Tobias, ik bid en ik bid naar die Heere, maar niks. Hij verander niet. Kijk vir Errol, die voorbeeldige seun. Hij leer en leer om supervisor te wees. In die ander kamer lê Errol, hulle voorbeeldige seun, en luister naar zijn pa en ma's gesprek. Met een grynslag lê hy en praat met homself. Jene, nie gedink Benjamin sal so word die. Hy was altijd daar aan mammie's favorite, die famous atleet. Ma Saartjie en pa Tobias staan in die kombuis. Ma Saartjie kyk met tranen na haar seun Errol, wat netjies aangetrek is, soos 'n haantjie. Pa Tobias staan in gedagte sy koffie en drink en kyk by die venster uit na sy bakkie met boumateriaal op. Ai, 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 ek is so stikkend as ek dink aan Benjamin. Ek het so gebid hy moet soos jy wees. Doe maar, mommy. As ek supervisor is, sal ek sorg dat mommy en dada goed versorg wees. So help my stroe. Dit is die gangsters, wat jou broer mee uitdaan. Hy was dan die champion op school. Errol, die voorbeeldige seun, stap in die richting van die taxi. Stap voorbij een klomp gangsters, wat sit en drink op die straathoek. Kijk die gangsters, leen het in syp. Ek ga nog bank manager word en bietere word as die klomp. Op die naburige dorpie Bitterwaterfontein soek Benjamin die verlore seun na iets om te eet in die asblikke. Die kafee-eienaar kyk Benjamin aan met 'n opskeplepel in sy hand. Hey jy, los hy asblikke. Ek sal vir jou iets gee om te eet, man. Ai toggie. Sorry, onkel. Ek is all right. Ek is niks. Al die mense, hulle like my nie. Willem, die kafee-eienaar, gee aan Benjamin 'n houer met pappenvleis in, as ook 'n bottel koeldrank. Dan gee hy 'n klein bybeltjie aan Benjamin. Ek onthou jou. Jy was mos die champ op skool. Wat het van jou geword, seun? Gaan eet nou en vra die Here om jou te help. Die Here is altyd daar. Vra hom net. Is anko, mis bro. Het so baie roppies van my gepraat by mysa deda en mommy. Dis hoekom ek weer gaan loop het. Benjamin sit onder 'n boom en eet sy pap en vleis. Hy word skielik baie nieuwsgierig en begin lees in die Bybelkie by Psalm 23, sy oë vol trane. Jerikie Jesus, ek is niks. Kom asseblief en kom bly in my saliewe. Ek wil weer 'n champ wees. Maar vir u, Jerikie Jesus. Benjamin hardloop terug na die kafee-eienaar en vertel hom dat hy in die psalm gelees het dat die Heere is my herder, ek sal niks kortkom nie, en dat hy, Benjamin, so bly is, daar is die Heere wat altyd daar sal wees. Willem, wat ook die dorpie se prediker is, lê sy hande op Benjamin en bid vir sy siel. Onse Vader in die Allerhoogste, dankie dat u vir Benjamin maak sien en hom so lief het. Verander hom, want hy wil u disipel wees. Amen en amen. 4 jaar verloop intussen. Pa Tobias is intussen dood aan 'n hartaanval, maar Saartjie het nie meer lus vir die lewe nie. Sy het haar man aan die dood gegee. Haar voorbeeldige seun Errol is tronk toegestuur as gevolg van bedrog van fondse wat hy gepleeg het. Benjamin, haar verlore seun, het spoorloos verdwyn. Die dag van die begrafnis is die hele gemeenskap bymekaar in die tent om Ma Saartjie te ondersteun. Ma Saartjie is gebroken en die gemeenskap ondersteun haar waar sy by die kus staan. Een jong prediker kom vorentoe en wil begin met die diens. Skielik kniel hy voor Ma Saartjie en bars in trane uit. Mommy, dis ek Benjamin. Die sien wat jylle so baie gif gegiet, wat weggeloop het soos een sleg klop. Maar Jesus, hy het my die bloep uit te haal en teruggebring. Halleluja!
My kind, jy's terug. Dit daar gaan smaak daar bo in die hemel. Oeh, hoe wonderlik, my kind, prys die Here. Ma Saartjie en die jong prediker Benjamin omhels mekaar terwyl die trane vrylik vloei. Die gemeente begin saam huil terwyl die liedjie Amazing Grace in die agtergrond speel.